Dit was omtrent 2:30 soos hy sê. Ek was in die werk en hy het ek het omtrent 4:30 by die huis gekom. Hier van 6 o'clock af begin ek nou geworried te raak. Ons begin 'n kykie buite, want ons sien dan al sy vriende is hier by die huis. Ja. En toe gaan ons nou agter, soos hulle gesê het, hy is weer 'n ander chommie daar agter. Hy was saam met hy chommie. Toe ons gaan kyk nou aan, toe sy nie aan en toe gaan ons nou na die families toe. Niemand het hom nog nooit gesien vir die dag nie. Dit was omtrent 8:30, toe gaan ons maar polisiekamp toe. En wat het hy laaste aangehad? Wat se klere? 'n Swart jersey, hy 'n swart tracksuit en wit tekkies. O, ek sien die kinders speel daar, ja. Die het hulle gespeel. Hierso. Maar dan loop hulle nog al hier om die rand. So daar.